tak nou stil bly. Of praat ek met hom, kyk hy nou vir my. Moet ek nou terugkyk na hom, ek dink hy laat my. Ek hoop ek hoor vanaand van hom. Kan dit wees, hy stap reg langs my. As ek het 1000 keer gedroom het, is dit te min vir my. Kan dit wees, wil hy my regtig hê? As ek het 1000 keer gedink het, sal ek dit nog kan sê. Ek dink hy like my, en ek weet ek like hom, hy praat nou met my. Ek weet die beste gaan kom, ek weet hy like my. Ek voel so blij en so verstom. Thank you.